Goeiedag, my naam is Johan Koekemoer, waarnemende hoof van Hoërskool Centurion. U as graad 7 ouer gaan in die volgende paar weke baie belangrike besluite moet neem oor die kind se toekoms. Die aanlyn registrasies vir 2020 se graad 8 open op 13 Mei die oggend om 8 uur. Ons as skool gaan op die oggend vir u rekenaarfasiliteite beskikbaar stel waar ons u sal assisteer met die inskrywing indien u dit so sal verkies. Ons gaan ook op 6 Mei die aand om 6:30 vir u inligting kan verskaf oor hoe die aanlyn registrasieproses werk. Ons skool is 'n skool nie net vir sterre nie, maar in ons skool skenk ons baie tyd en aandag aan die ontwikkeling van ons leerders om sodoende 'n baie beter produk te lewer. Ek wil vir u baie sterkte toewens met die keuses wat u moet maak in die volgende paar weke, maar weet dat ons as Hoërskool Centurion u altyd sal verwelkom.